Hallo en welkom by vandag se video. In hierdie video gaan ons die belangrikste bestuursvaardighede en rolle ondersoek wat nodig is vir effektiewe besluitneming in inligtingstelsels is. Bestuurders benodig 'n kombinasie van analitiese vaardighede om data te interpreteer, tegniese geletterdheid om is vermoëns te verstaan en kommunikasievaardighede om vereistes en voordele effektief oor te dra. Projekbestuurskundigheid is noodsaaklik om is projekte op koers en binne begroting te hou, terwyl strategiese denke verseker dat is besluite langtermyn besigheidsdoelwitte ondersteun. Byvoorbeeld, 'n projekbestuurder speel 'n sleutelrol in die koördinering van hulpbronne, take en belanghebbendes om suksesvolle is uitkomste te lewer. Dankie dat jy ons video oor noodsaaklike bestuursvaardighede in is besluitneming gekyk het. Hierdie vaardighede is die sleutel tot die belyning van tegnologie met besigheidsdoelwitte en die versekering van suksesvolle uitkomste.